terug, jy is ingeskakel op Express op SABC3 regstreeks vanaf Kaapstad af. Nou hierdie hele week wat ons finansies aanbetref het ons gepraat oor batestrukturering en hoe presies mense dit moet doen om jou boedelbeplanning reg te doen. En ons het oor die week nou gepraat oor dit, oor ringfencing, oor trusts en dan gaan ons dit vandag nou alles opsom in die een ding wat alles opsom wat finansies is en dit is natuurlik belasting. Ja, wat? I mean, dis ons maar weet death and taxes, jy weet, dis die enigste certainties wat 'n mens moet maar het. Presies. So wat moet mens oorweeg as mens of as dit nou kom by belasting in terme van trusts en jou batestrukturering? Ek dink die grootendeels die belangrikste ding wat ons wil hê dat die kykers moet wegneem van hierdie week se series is jy weet dit help nie as jy 20, 15, 30% op jou rente op jou wealth portfolio kry nie, nee. En dan môre kom die sheriff en hy staan op jou deur en hy vat al jou bates. Goed, so dit maak nie regtig sin as jy nie alles oorhoofs en omvattend kyk nie. So ons het gekyk na risikobeperking, is belangrik dat mense jou risiko kan beperk. En ons het gekyk van wat is 'n trust en hoe kan dit gebruik word? Een van die groot dinge wat ons gevra word in terme van batestrukturering is wat van die belastingaspekte. Daar's mos nou inkomstebelasting en kapitaalwinsbelasting en dan is daar ook nou boedelbelasting. Ja, mense wil natuurlik so min as moontlik belasting betaal. Absoluut. En die feit van die saak is dat die inkomstebelastingwet, en die boedelbelastingwet vir jou taktieke wys of eintlik voorskryf hoe jy daai goed kan beperk. Maar baie mense gebruik nie van daai voorskrywe nie. So, kom ons kyk net gou na hierdie voorbeeld. Ons het 'n trust en daar is ou Joe in sy persoonlike naam en hy lyk baie casual daar in sy Hawaiian shirt. En dan het ons 3 entiteite. Ons het iemand wat 'n flat het, 'n woonstel in sy naam, hy het 'n eiendomsportfolio en dan het hy ook 'n besigheid. En dit mag nou ook 'n BK of 'n private maatskappy was, maak nou nie saak nie. Die grootste ding is dat jy wil seker maak dat jou inkomgenererende bates, soos 'n besigheid of 'n eiendom wat jy gaan uitverhuur om 'n inkomste te verdien vir jou ouderdom of vir jou retirement, wil jy seker maak dat daai bates in 'n maatskappy sit. Jy wil nie daai bates in 'n trust indruk nie want sy marginale koers is 40%. Waar maatskappye ek dink 28%? Dis 28%, maar dan het jy ook dividende STC. En dit so die effective rate daarso is 34%. Okay, goed. Dus dis 'n groot verskil, 6%, ja. Dit is nou net een van die faktore en vir die tyd wat ons nou beskikbaar het, kan ons nie meer in detail gaan nie, maar dis die grootste ding, jou inkomgenererende bates moet in 'n maatskappy wees, want ook die ontvanger gee vir jou meer kortings in terme van uitgawes wat jy kan aftrek van die inkomste as jy 'n maatskappy. As jy 'n maatskappy jou inkomste genereer. Ja, hoekom is dit so? Wel, dis net omdat 'n maatskappy opgestel is om besigheid en inkomste te verdien. So die ontvanger is meer jy weet bereid om vir jou kortings te gee. Goed, as ons kyk na die volgende slide, het ons net die effek van kapitaalwinsbelasting en boedelbelasting oor 'n leeftyd. En ons sê nou dat maar Katlego is 3 miljoen werd vandag en het 'n huis en roerende bates en oor 40 jaar sterf hy af. Sorry. Maar dit moet nou maar gebeur. Ja, dit gebeur maar. Op daai stadium is jou boedel 10 miljoen rand werd. En jy het nou nie gedink aan boedelbeplanning nie, jy het nie gedink aan batestrukturering nie. So kyk die gevolge in jou boedel. Die belastings wat jy moet en die kostes wat jy moet betaal op afsterwe. Dit is voor hulle na jou testament kyk. Is kapitaalwinsbelasting. Jy het so om by 'n 2 miljoen korting en op 5 miljoen het jy 10% van 5 miljoen is die eerste cheque wat jy uitskryf. Wow. Die tweede cheque is met 'n 3,5 miljoen korting op 10 miljoen is 20% op 6,5 miljoen. Dis die grootste cheque. En dan die laaste een is jou eksekuteursfooie wat 4% is met BTW ingesluit op 'n 10 miljoen rand se boedel. Jy kyk tipies na 1/3 van jou boedel wat jy gaan weggee in kostes en belastings as jy afsterf. En jy het nie gedink om batestrukturering te doen nie. Wow, okay. Daar is die implikasies daarvan as jy dit nie doen nie. Baie belangrik, baie dankie. En ek moet ook sê, Warren het 'n seminar die 24ste Mei. Nee, waar is dit nou weer? In Century City in die Kaap. En 6 p.m. to 8 p.m. En dan gaan ons alles mooi lekker saamvat en mooi vrae en question and answer session na die tyd en baie meer informeel wees. En al die inligting is natuurlik op ons webtuiste expressoshow.com. Baie dankie daarvoor, waardeer dit. Ons gaan nou oor na Liesel toe en sy praat met Nodie van der Merwe oor daai fliek Beastly.